Okay guys, is julle wat, ek bly julle seker is nice mens, maar julle bly daar nou timmer op myne skouteloute hier buite. Here, the weather is weathering. The clouds are dark. As hy tyd. But anyway, kom ek sê net, I would understand if negativity is coming from someone, it looks good, that's good, it's a good heart, alles is net goed. Maar nou kom het van jou af en jy is nog gebou soos 'n ou, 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 ou ros. Jy fokus op die verkeerde goed, fokus aan die juice, drain die juice in jou body in. En kyk wat, is fyn, moenie worry van my gori sit nie. Moenie jy ook nie worry van my maagheid nie, because ek ken wat moet ek eet om vet te raak. Ek kan nou vir 3 maande skop vreet en raak ek vet. But ek wil nie, because it won't suit my personality, it won't suit my voice. It won't even suit my face for me to pick up too much weight or more weight than what I already have. Ek like my body. Ja, kykie, so ek like 'n slender piece as. Jy gaan nie van my judge nie. En dis nog lelik. So imagine, jy moet nou wortels eet, vrugte eet, jy moet jam, jy moet hol, jy moet loop, jy moet kyk, het baie goed moet jy nou doen om nou weight verloor. Maar ek moet nou net vreet om weight op te tel. Do you see the difference between you and me? Moenie daai doen nie, because like moenie daai mense as man. As jy nice, ek like dit as jy like sulke tipe mense as en ek is 'n nice mens. En nou is jy nog lelik. Nou moet jy weight verloor en nog beauty products koop. Kyk hy baie werk wat jy op jou hande het, my worry van nonsie. My worry van my. Nou, I mean, jy praat te veel en doen te man.